Welkom in de klas, Christian. Kan je me horen, Christian? Oké, welkom allemaal. Wie kan mij horen? Hallo. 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 Gesels gewoon met mij, waarmee is jullie tans bezig? Hallo. Ons is begin met analytische meetkunde. So, ons is wel bezig. Het Ons jullie klaar ook. grafieke gedoen? Parabole en hyperbole. Nee, oom. Okay, we have a small problem. Ons is ook bezig met analytisch, maar ons het ook nog die parabole in dag gedoen nie. Okay, en Christian, jy is obviously saam. En Annemart? Oom, ons is nou bezig met terug. Okay, right. Ons het een klein probleempie. Ek moet een manier kry om die klasse te split. Sodat ons grafieke met die een klas kan doen en analytisch met die andere klas. Nee, dat is een briljante idee. Oké, okay, dan heb ik ook jullie examentijen gekregen. Ik ga vele tijen inwerk in die examen wanneer je klas kan lopen. So, net voor je schrijf. Ik weet nie, bijvoorbeeld als jij een Annemart, jij hebt toch jouw tijd van mij gegeven? Sorry oom, ons het eerst maandag, gister gekry, so ek sê Okay. ja, Stuur dit vir my aan. Maar bijvoorbeeld as jy in Durban, ach nie, in Durban wil, is nie in Brackenfell is, dan sien ek skryf jy bijvoorbeeld een vraagstel wiskunde na. En dit is op die 5de Julie, wat 'n maandag is. Is ek reg? Ja, oom. Hallo. Oké, okay. Met andere woorden, jij gaat mij zien ook daai naweek. Ik zal vir jou tye gee. Ek gaan jou ook daai naweek zien op die zondag, die 4de. Maar hou dit in mijn gedachte. Ik zal al die tye vir jou deurstuur. Oké. Okay. Wanneer begin jou examen as jy in Brackenfell is? Wat is die eerste dag van je examen? Oom, ons examen begin die 28ste juni. Oké, okay. So jy skryf daai week examen en dan die maandag gaan naskryf jy wiskunde. Die eerste maandag in die examen. Ja, nee, is dit nie die tweede maandag hierdan? Ja, die maandag na die 28ste. Die 28ste begin jy examen en dan die volgende maandag skryf jy. Welkom in die klas, Emma. Ek kan nie onthou of jy al vir my jou datums gegee het van wanneer jy skryf nie? Nee, oom, ek wag nog vir die finale examenrooster. Oké, okay, ons moet gaan iets uitsoort. Het is nou een klein probleempje met ons. Omdat ons nou na die examen is, die werk wat jy nou gaan doen, is ook examineerbaar. So kom ons kyk net gaan. Daar is nou twee gedeeltes werk wat jy behandel. Een is analytische meetkunde. Wie doen dit? Brackenfell, ne? Ja. Ja, oom. En Nienke, jy doen dit ook, ne? Ja, oom. Oké, okay, wat doen Annemart is nog bezig met terug, so jy is een klein beetje achter. En dan, Emma, waarmee is jij bezig? Oom, ons is ook bezig met analytisch. Rushai? Oom, ons is nog bezig met terug. Oké. Okay. Ons is amper klaar daarmee. En Annika? Oom, ons doen nou funksies, soos parabole. En... Oké, okay, cool. Funksies. En dis... Ja, oké, okay, wat ek moet doen is, ek moet hierdie online klas dan in twee dele opdeel. Basis, die rede daarvoor is, ek kan nie nou met jou funksies behandel as jy analytische meetkunde doen nie, want dan gaan jy waarschijnlijk nie by funksies uitkom voor die examen nie. Waarschijnlijk, jy gaan waarschijnlijk, maar dit is baie risky om het te doen. So, wat ek vandag gaan doen is, ek gaan kyk na analytische meetkunde en ook funksies. En dan moet ek ons besluit neem. Is daar enige ander tyd wat jy kan klas loop? Dan wil ek net hierdie klas split.
en net seker maak dat ons nie nou werk behandel wat jy dalk nie geëxamineer gaan word op nie. Jy kan altyd jou onderwyser vra of jy, as jy nou besig is met analities of jy nog funksies gaan doen. En aan die markt, jy kan ook 'n lysie maak van die werk wat jy nog moet doen hierdie kwartaal voor jy eksamen skryf. Skryf jy eksamen? Ek dink hulle noem dit 'n toetsreeks, maar is eintlik eksamen. Okay. Right, so jy loop die klas en skryf toetse en jy doen eksamen. Of wat? Net ja, jy skryf toetse. Ja. Right, so ek wil met julle gesels dat ons net kyk of daar ander tyd beskikbaar is. Ek het byvoorbeeld ek kan voor hierdie klastyd of op donderdag. Of jy kan net sê, ja. Ok, ek gaan nog 'n online klas vir wiskunde moet maak. Hierdie klas gaan bly by analitiese meet. Eindelijk die bottom line is dit. Analitiese meetkunde in graad 11 is a joke. Dis uiters makkelijk. So wat ek nou gaan doen is, ek gaan vir jou wys wat jy moet kan doen in analitiese meetkunde in graad 11, een stukkie. En dan gaan jy sien, ok, dis alles wat ons gedoen het in graad 12. Ag, in graad 10. Met een dingetje by. En dan gaan ek oorgaan en een ding by funksies wys. Want weet jy wat, 'n reguit lyn by analitiese meetkunde is ook 'n grafiek by 'n funksie. So ek gaan net dit doen. En dan moet ons hierdie klas split, want dan wil ek analitiese meetkunde in een klas doen en funksies in die ander klas. Want die funksies gaan involved raak en moeilik raak. Is jy daarby? Right. Wie doen funksies op die stadium? Annika, ne? Ja, ons doen funksies. Ok. En jy kan die maandag kwart voor vier fysische klas loop, ne? Nee, oom, my anders, enigste ander optie is, soos, ek weet die woensdag aande of donderdag aande. Ok. Right, cool. Donderdag. Right. Yes. Ek moet gou vra, ons juffrou het gesê, ons begin môre met grafieke. Is dit deel van funksies? Dis funksies. Ja. Die kinders wat analitiese meetkunde doen, gaan letterlik analitiese meetkunde vir 3 of 4 lesse max doen by die skool. En dan gaan hulle oorgaan funksies doen. Want die analitiese meetkunde is niks. Nou, het is nou klaar gedoen. Ja, want dis frek min en dis niks. So ek gaan gaf julle wys hoe lyk jou analitiese meetkunde. Ok, cool. Jy kan 'n opskrifie maak in jou boek analitiese meetkunde. En jy gaan sien, is alles dieselfde as laas jaar. Onthou hierdie meetkunde wat jy laas jaar gedoen het, dit was die maklikste deel van jou werk. Nou. Ok, kom ons kyk gaan na die formules. Jy moet die vergelyking van 'n reguit lyn kan kry. En dit is gelyk aan, dit is y is gelyk aan mx plus c. Onthou jy dit? Ja, allemaal onthou dit. Selfs as jy nou funksies doen, moet jy dit kan gebruik. Dan die volgende ding wat jy moet kan doen is, jy moet die gradient van 'n lyn kan bepaal. En dit is y 1 of 2 minus 1. Jy kan dit omruil as jy wil. Dis die verandering in y op die verandering in x. Onthou jy dit? Ja. Dis dieselfde as by funksies. Vergelyking van die reguit lyn. Dan moet jy die middelpunt van 'n lynstuk kan kry. Dit is die gemiddeld van die x-waardes. Die 1 x-waarde plus die x-waarde gedeel door 2. En die 1 y-waarde plus die ander y-waarde gedeel door 2. En dan moet jy die afstand kan kry. Distance. En dis Pythagoras. Dit is die verandering in x-waarde se kwadraat. Plus die verandering in y-waarde se kwadraat. En dan is daar nog een ding wat jy moet kan doen. En dis Newton. Dis alles graad 10 werk hierdie. En dan wat Newton graad 11 is, jy moet die inklinasiehoek kan kry. Inklinasiehoek. En daai vergelyking is tan alfa is m. En ek gaan dit verduidelik vanaand ook. En dan moet jy ook in graad 11 met vierhoeke kan werk. So hierdie is graad 10 werk. Al hierdie boonste lyn is graad 10 werk en dan die graad 11 werk wat bykom is vierhoeke en baie skole het klaar met vierhoeke gewerk in graad 10 en inklinasiehoeke. Dit is uiters maklik. Kom speel bietjie met dit vanaand. OK, hier is 'n asse stelsel. Skryf gou daai neer.
Maar skryf gaan al die vergelykings nie. Excuse my, die vergelyking is verkeerd geskryf. Tan theta is gelyk aan m. Daar is jou inklinasiehoek, ek gaan dit verduidelik vanaand, en dan vier hoeke gaan ons ook mee werk. Hoe ver is julle met parabole, Annika? Wie jy net begin? Oom, ons het nou net begin, so ons leer nou hier, so ons hersien het laas jaar se werk. Wonderlik, so dit nog hier erg begin, en so ons kan aandag aan hierdie analytiese werk gee vanavond. Super makkelijk, jy gaan waarschijnlijk dit nog doen voor jy in elk geval skryf jou examen hier kwartaal, want dit is een klein stukje werk. Dit is so 30 punte in die tweede vraagstel. Max 30 punte. En jy gaan dit makkelijk. Ja? Ek weet nie of dit belangrik is hier nie, maar ons juffrou bly vir ons so 'n formule gee wat ons heeltyd moet doen. Is I minus I1 is gelyk aan mx. Ja, is gelyk aan mx minus, ja, daar denk ek. Ja, dis die selfs daarin. Ah, oké. Ek gebruik hier die ondersteuning. Dit is 'n crappy manier om die vergelyking van 'n reguitlyn te bepaal. Hoor jy? Kyk gaan mooi. Kan jy sien, het lyk, dis precies die sel as die gradient. As jy die x wegdeel daar. So, dit verwag dat jy gradient van die lyn eers moet heen, dan die x waars. Ek sal jou nie aanraai om daarmee te werk nie. Nienke, hoor jy? Ek sal nie meer werk nie. Albei hierdie vergelykings staan op die formuleblad, so jy mag met enige een van hulle werk. Hierdie ondersteun is lekker die mekaar maak. Dis is so nice nie. Nou, hierdie is basis 'n koordinaat wat jy instel. En daai gradient assume hulle dat jy klaar het. Oom? Ja? Ons krag het so pas afgegaan, so ek moet die klas verlaat, en ek het hier genoeg data hier voor u. Hi Annika. Wat het jy nou jou data opgebruik? Ok, bye. Oom Christian gaan ook hier kan kom. Ja, jy weet Annika jok, ne? Sy is net die lus vir die klas nie. Ja, ons het actually ook load shedding in het. Ok, right, cool, het julle dit afgeskryf? 1, 2, 3, 4 vergelykings, 15. Skryf graag 5 vergelykings af en sê vir my, stop oom, ek is nog nie klaar nie. Ok, sê is klaar. Right, hier is een asselstelsel. Kijk hoe makkelijk is hierdie werk. Ek gaan gauw een lijn trek. En hierdie punt A se koordinaat is 5 en 6. En B se koordinaat is minus 8 en minus 2. Ons kyk net of het werk. Ja, het sal werk. Alright, kom ons doen gou al daai goed. Die eerste ding wat ek by jou wil hê, is wat is die vergelyking van die lyn AB? Nou, analitiese meetkunde is super easy. Maar, jy kan vrek baie punte verloor hier, as jy nie vergelyking skryf nie. So die vergelyking van die lyn lyk so, y is gelyk aan mx plus c. Ok, so, waar is ander ding nou? Ok, sy is ook aan. Alright, die ander manier om het te skryf is so, y minus y1 en hakies is gelyk aan m hakie x minus x1. Wie gebruik hierdie tweede formule wat ek nou neergeskryf het? Wie gebruik hierdie formule? Mevrou Kleinhans, gebruik jy dit? Nee, oom, laat u. Ok, Emma? Nee, oom, ek het letterlik nog nooit gesien nie. Ok, nice. En so allemaal gebruik die eenetjie wat ek nou hier neergeskryf het, as die vergelyking van die lyn. Ok, nou, dan moet jy baie mooi kyk. As jy die y-afsnit het, jy kan allemaal sien dat ek die blauwe kolletjie wat ek nou maak, nee, dit is die y-afsnit. As jy dit het, is het super makkelijk, dan hoef ek jy sy gradient uit te werk, en stel ek net die y-afsnit in ene punt. As jy hom nie het nie, moet jy die gradient gaan uitwerk. So die gradient moet jy dan skryf, is die verandering in y, ek skryf som y1 minus y2 op x1 minus x2, maar ek dink jou formuleblad sê 2 minus 1, 2 minus 1. It doesn't matter.
Al wat dit beteken is, jy moet net een waarde saamgroepeer. So as B my groepie 1 is, dan is A my groepie 2. Dan moet ek die A by B met die A by A minus. En dan moet ek ook die X by B minus met die X by A. Ek gebruik altyd die onderste punt eerste en die boonste punt tweede. Dit maak jou kans om 'n dubbel negatief te doen baie minder. Dit is net 'n tip. Jy hoef dit so te doen nie. Moet jy voordat jy die gradiënt soos saai formule skryf, moet jy skryf y is gelyk aan mx plus c? Nee, jy kan nou obviously y is gelyk aan mx plus c later gedoen het, nee, geskryf het. Okay. Ja, ek het net daai neergeskryf want dis wat hulle vra, die vergelyking van die lyn. Okay, as jy terugdink. Okay, cool, antwoord asseblief. Maar ek wil geweet, mens kan mos ook soos delta y en delta x skryf. Jy mag nie meer dit doen nie. Mag mense meer nie? Nee, jy mag nie meer dit gebruik by analitiese meetkunde nie. Jy mag dit gebruik by fisiese wetenskap en 'n paar ander goed, maar jy mag dit by analitiese meetkunde mee gebruik. Ons het dit destyds gebruik want dit is super maklik. Kyk gee hierso's die gradiënt, man, die gradiënt is poep maklik. Die y-waarde is van 6 tot minus 2, so dis 8. Die x-waarde is van minus 8 tot 5, so is 13. Daar is die gradiënt, 8 op 13. Maar jy mag nie meer daai delta ding doen nie. Ek weet, is easy, maar, I mean. So ek het, bo het ek minus 8 en onder het ek minus 13, so dis 8 op 13. Daar is my gradiënt. Ok, so Dewald, om jou vraag te antwoord, yes, jy kon nou daai vergelyking daar gepop het, as jy wil. Nou. Ok. Ek kan net sê, y is gelyk aan 8 op 13x plus c. En nou stel ek enige ander punt in. Stel maar die punt in wat vir jou die maklikste lyk. Wel, hulle lyk albei maklik, nee. So wat een? Kom sê jy so die ondersteuning. Jy kan enige een kies. Praat gesaam met my. Is ek reg? Niemand het gesien ek hierdie is gelyk aan uitgelos nie. Ok, tik het net in 'n calculator in. Met ander woorde, doen het net met 'n calculator. Minus 2. So werk aan met 'n calculator uit. Dis fijn om met 'n calculator uit te werk. En dan gaan jy snaakse antwoord kry. Wie kry minus 90 op 13? Which is wrong, obviously. Look. Huh? Wat is die antwoord? Is het 38 op 13? Tik gou daar in. Minus 2. Ok, jy het nou seker daar eers uitgemaal. Minus 2. Kom, ek het dit. Kry jy 38 op 13? Ja, oom. Ok. C is 38 op 13. Hoekom kry jy so'n nice antwoord? Want ek het die som nou net in my kop uitgedink, nee. Ek probeer net hierdie blaadjie kleiner maak. So, dit wil sê, y is gelyk aan 8 op 13x plus 38 op 13. En daar is die vergelyking van die lyn. Right. Wie kan nie dit doen nie? Almal kan dit doen. Nice. Okay, so y is gelyk aan 8 op 13x plus 38 op 13. Het jy nodig om dit af te skryf? Ek dink jy so nie. Neem gou 'n screenshot van dit. Ek wil net gou deur daai vergelykings hardloop met jou en dan bietjie advanced werk doen. OK, nou soek ek die middelpunt van AB. Weereens, jy moet in analitiese meetkunde 'n vergelyking gebruik. So that's done. Nommer 2, wat is die koördinate van die middelpunt van AB? Jy moet 'n vergelyking skryf. Die middelpunt is die x1 plus x2 op 2, komma punt die y1 plus y2 op 2. Kan almal dit doen? Minus 8 plus 5 op 2, so ons gaan vinnig deur dit gaan. Minus 2 plus 6 op 2. Ek
Ek net hierdie screen van my reg kry. Antwoord. Die koördinate van die middelpunt is minus 3 op 2 en 2. Dit is daar iewers. En dit lyk reg. Kan allemaal dit doen. Roosja, jy het dit mos nou al klaar gedoen. Is jy nog by met dit? Ja, oom, ek moet net eerlijk wees, ek sikkel met die sin, kos en tan goed, maar okay. Ek sal nog op die video's opvang. Ja, dis baie oefen. Ja. Right, is allemaal happy met die middelpuntse koordinaat? Yes. Antwoord my gauw, dan kan ons aangaan. Juffrou, is ach meneer, is hierdie M een hoofletter M, sodat dit vir midpoint. Ja, hoofletter M vir midpoint, ja. En dan klein M vir gradient. Ja, maar net as jy in DF Milan is, dan gee hulle vir jou 0 punte as jou M te klein is. So, jy moet maar 'n groot M daar maak. Nou, oké, okay. Maak net een groot genoeg M. Oké, jy is happy dit mee. Allemaal kan die koordinate van die middelpunt kry en jy kan het al doen van laas jaar af. Dan wil ek die afstand hê. Wat is AB se lengte? Dit is eigenlijk Pythagoras, as jy mooi daarna kyk. Maar jy mag nou nie Pythagoras nie gebruik nie. Jy moet nou, wat? Analytiese methodes gebruik. So Pythagoras is hierdie afstand van A tot by daai punt, wat 8 eenhede is, en van minus 8 tot by 5, wat 13 eenhede is. So die afstand is die vierkantswortel van 13 kwadraat plus 8 kwadraat. Maar jy mag het nie so doen nie. Jy mag het nie met Pythagoras doen nie. Eindelijk is die lengte of die afstand formule is een weggesteekte Pythagoras formule. So dis x1 minus x2 se kwadraat, daai is die verandering in x, plus die verandering in y. So dit is eintlik Pythagoras, maar hulle dwing jou om die formule neer te skryf. So AB is gelyk aan die vierkantswortel van die verandering in x, so dis min 8 min 5 se kwadraat, wat 'n 13 is, plus die verandering in y, wat min 2 minus 6 is, wat 'n 8 is, se kwadraat. Wat kry ons dan? So is 13 kwadraat plus 8 kwadraat. En dit is wortel 233 eenhede. En ek los dit so. Tensy hulle vir my sê, ek moet dit afrond na 2 desimales, los ek dit as 'n wortel. Wat het ons nog gedoen in graad 10? Middelpunt, gradient, vergelyking van 'n lyn en die afstand. Ok, so dit het die formules nou gecover. Nou gaan ons oor na inclinasiehoeke toe. As jy dit wil afneem, snap het gaan af en ek gaan blaad verander. Oom, so jy hoef hulle nie by mekaar te plus en dan te sê 233 kwadraat nie. Ag, in 'n wortel nie. Dit is 233 in 'n wortel. Jo man, kan 'n mens dit net, ek is sorry, ek kyk vir die verkeerde. Jy kan dit ook gelos het as 15,26 eenhede, ne? Jo, oom. Aanraai nie. Ek los het in wortelvorm, tensy hulle vir jou sê rond af tot 2 desimales, dan moet jy 2 desimale antwoord gee. Hoekom is daai wortel 233 beter? Sou jy daai afstand enige tyd weer in die vergelyk in die som moet gebruik, dan sluit daai wortel 233 'n onafgeronde antwoord in en dit gaan vir jou perfekte waardes gee, terwyl hierdie waarde wat jy nou gekry het, het jy afgerond en dit gaan die som problematies maak. Sou jy dit weer moet gebruik. OK. Hou dit net in gedagte. Kyk na die vraag wat hulle vra en antwoord die vraag. As jy kan dit in 'n wortel hou, dan hou jy dit in 'n wortel. OK, wat is 'n inclinasiehoek? Dis nie. Inclinasiehoeke. Inclinasiehoeke is die hoek wat die lyn met die positiewe x-as maak. Soos ek 'n lyn het hierso. Hier is my y-as en hier is my x-as. Dan al wat jy doen is, dan volg jy die lyn van bo af. En wanneer hy die x-as raak, gaan jy na die positieve kant of rechterkant toe. Daai is my inclinasiehoek. So, kom ons doen nog een. As ek 'n negatiewe gradiënt het,
dan volg ik die lijn van boe af onder toe. Zodra ik bij die x-as uitkom, dan gaan ik rechts of naar die positieve kant van die x-as. En hier is mijn inclinatiehoek dan. So, als mijn gradient positief is, dan gaan mijn inclinatiehoek een scherphoek wees. Als mijn gradient een negatieve waarde is, dan gaan mijn inclinatiehoek stomp wees. Sien julle dit? Stomphoek, meer is 90 graden. Scherphoek, minder is 90 graden. Kijk gaan mooi. Zeg gaan weer. As my gradient positief is, dan gaan ek een scherphoek kry. As my gradient negatief is, gaan ek een stomphoek kry. So kom ons doen gou twee voorbeelde. Een van elkeen. En jy gaan sien, dit is uiters makkelijk. Right. I, X. Kom ons maak een scherphoek. Daar gaan hy. Right, hierdie koordinaat hier so is A, en hy is 5 en 4. En kom ons maak so my hier so, wat? Minus 3. Dat is B. Ek wil weet, wat is die inclinatiehoek van AB? Right, so wat ek gaan doen in my kop, of op die papier, ek gaan die lijn afvolg van boven af onder toe, en dan gaan ek rechts gaan, en dan gaan ek daai hoekie sommer al van maak. Het is daai hoek wat ek soek. En hier is my formule. Dan, in die geval alfa, is m, klein m. So, dit is gradient. So, dan alfa is die verandering in y op die verandering in x. Ok. Dan alfa is... Alright, kom ons pop net gauw hierdie B oor in koordinate. Dit is 0 en min 3, ne? So, ek gaan die ondersteun eerste gebruik. Min 3 vir x vir y waarde minus, die ander y waarde is 4. En dan die x waarde by B is 0, minus die x waarde by A, wat 5 is. So, daar het ek 7 op 5. Ek kan sien... Dit is een positieve gradient en ek kan sien op my skets dat dit een positieve gradient is. So tan alpha is 7 op 5 en dan gaan ek net dit in my calculator doen. Shift tan 7 op 5. En dan is alpha gelijk aan 54,46 grade. Kijk gou of jy dit kry. Neem het af of skryf het af. Ek gaan jou 0,5 minuut gee. Kijk gou baie mooi wat ek gedoen het. En dan soos jy die som doen, dan double check jy op die skets. Analytische meetkunde en grafieke is cool, want ek kan die hele tyd op die skets sien of ek reg is. Toe ek my gradient uitgewerk het, toe ek geloer na die skets toen gesien het, ok, ek het een positieve gradient, so dis reg. Toe ek een antwoord van 54 grade krijg, toe kyk ek na my skets, toe sien ek, ok, daar is een scherphoek, is minder as 90, dis reg. Check het dit gauw. En dan sê my oom, ok, fine, jy kan aangaan. Neem het af, skryf het af. Ja, my kry dit. Right. Hoe voel jy nou, Annemart? Dit is nog jou soos hersiening van laas jaar, en behalwe nou vir hierdie, maar dit is vir my, ek vang dit. Ok. Ja, oom. Right, jy kan dit dalk vir jou onderwijzer gaan vraag of jy nog analytische meetkunde in die kwartaal gaan doen. En dan moet jy my laat weet. Ok. En dan wil ek jy moet met jy goed speel nie, verstaan jy? Ja, so, ja, dat is moeilijk. Dan kan ek jou eerder altijd, dan kan ek eerder een trig klas maak en sê, allemaal wat trig wil doen, kos gooi in die klas, of whatever. Ok. Ok. Is allemaal happy? Ek gaan aangaan. Stop my as jy nie happy is nie. Nog een. Ek gaan obviously een stomphoek doen, om jy mooi kyk. Kom ons sê, die lijn hardloop daar. En hierdie punt hier so is min 4 en 3. En dis punt P. En Q is hier so. En hy is 2 en minus, wat gaan een mooi getal wees? 7. Right, so ek wil weet, wat is die inclinatiehoek
van Becky. Right, ek gaan net gou dit doen van boven af en as ek by die x-as kom gaan ek regs gaan. So hier is my inclinasie hoek. Ek kan dit alfa noem, ek kan dit theta noem, ek kan dit enigiets noem wat ek wil. Daar's die hoek en ek kan sien hy hoek is stop. Hy is meer as 90 grade. Right. So tan alfa is m. Tan alfa is die verandering in y. Ek dink jou formuleblad gaan nou net dit doen. Nie dat het reg saak maak nie. Hy gaan 2-1-2-1 nie. Dit maak nie saak nie. Dit is net groepering van y's en x's. So, tan alfa is, kos kies die boonste waarde, slag jy is 1 en die onderste waarde is 2. Die boonste y waarde is 3, minus die onderste y waarde van minus 7. Die boonste x waarde is minus 4, minus die onderste x waarde van 2. En daar kan jy in jou calculator insit. Wat is dit? Wel, dit is 10 op 6. Minus 10 op 6. Of minus 5 op 3. Maak een saakie. Minus 10 op 6. Boot ek een plus en onder het een minus. So dit maak jy reg saak waar jy nou minus sit. Jy kan op enige plek sit. Ok, nou. Skryf gou af tot hierso. En sê jy gou vir my wat jy kry as jy minus shift dan minus 10 op 6 intik. Of 5 op 3, as jy wil. Kom, ek kry 59,04 grade. Ah, daar gou weer. Ek kry minus 59. Ja, Ja, ek kry dit. Juffrou, ag, meneer, jy mag mos hierdie minus gebruik hier, want jy gaan 180 aftrek. Of ons jy het iets gesê van jy mag hier die waarde die minus intikkie. Ja, ek weet, sy jok vir jou. Maar anyway, ek weet ook om sy dit doen. Sy doen dit by trig om 'n verwysingshoek te kry. Nee. Ja. Ja, dis fair enough. Maar toe ek minus ingetik het, ek die waarde gekry, nee. Minus 59,036. Anyway, jy het 59 gekry, want jy het nie 'n minus ingetikkie. Ja. Nou, al wat gebeur het is, kyk gaan na hierdie, onthou jy hierdie ene, all stations to Cape Town, nou, hier is ons 0 grade, so wat jou calculator doen, gaan net gebeekie uit, wat jou calculator doen, hy gaan die kwadrant naaste aan 0 grade gee wat dan negatief is, so my calculator het dit gedoen, my calculator het my eenvoudig gesê, wel die antwoord is minus 59,036, dis in die vierde kwadrant, dis die naaste aan 0 grade waar tan negatief is. Ok, so ek het daai hoekie gekry wat ek rooi merk daar, daai ene, 'n minus hoek. Toe jy shift tan 10 op 6 intik, toe kry jy net daai hoekie. Sien jy daai ene, Emma? Jy het net daai ene gekry, nee. Jo, jy het 'n positiewe hoek gekry. Dit maak nie saakie. Die almal weet nie een van die twee antwoorde is reg nie, want ek het 'n stomp hoek. So almal is op soek na hierdie hoek. So hoe jy dit ook al sien, en of jy jou sterretjie hoek gebruik en dan 180 minus 59,03 intik, so jy sê 180 minus 59,036, of ander ouens wat dalk die negatiewe hoek gebruik het, het daai gedoen en gesê, ok, 180 minus daai hoek. Dit maak hier reg saak, die antwoord is precies dieselfde. So, omdat ek die minus gebruik, het ek minus 59 in my calculator, en ek plus dan net 180 grade by, en al wat jy doen, jy tik net 180 minus answer, nou. Ja, hoor. So, allemaal kry dan tenminste 120,96 grade. Bang. Right, so as jy 'n negatieve gradient het, dan gaan jy 'n inclinasie hoek kry wat skerp is. En jy moet besef, dit geef jy die ander hoek op die reguitlijn. Of jou reguitlijn nou die x-as is, soos Emma werk, en of jou reguitlijn die fysische lijn is, jy gaan die ander klein skerp hoekie kry en jy moet net fix. Nou, kom ons kyk of jy het verstaan wat ek nou net gesê het. Ek geef jy hier so 'n lijn. Oh, daar kan ek beter doen.
Ek geef jou hier so reguit lyn. Y en X. En ek trek een lyn daar. En ek sê hierdie vergelyking is y is gelyk aan minus 'n half x plus 6. Daar is sy vergelyking. Ek wil weet, wat is die inklinasiehoek van die lyn? Wat is die inklinasiehoek van die lyn? En daar is van julle wat ek kan doen sonder 'n kalkulator. Nee. Nee, jy kan nie doen sonder 'n kalkulator. Miskien. Die lyn is nie baie nice geteken nie. Die lyn gaan nie so lyk, hy gaan bietjie platter wees. So hy gaan iets soos dit lyk. Maak nie saak nie, is dit nie geweet het nie. Hy gaan nie platter lees. Is nog nie plat genoeg nie. So ek soek hierdie hoek. Ek gaan van my lyn se bokant af. Sodra ek die x as strijk, gaan ek regs. En dan is hierdie my inklinasiehoek. Ek gaan sommer theta maak. So whatever jy gaan doen, jy gaan of daai hoekie kry as jy 'n minus intik of daai hoekie kry as jy 'n plus intik. En dan gaan jy net die verskil met 180 doen. Wat is dit? Enig iemand 'n antwoord? Goed. Oom, wie kry 153? Ja, maar 4. Ja, okay. Right, maar jy gaan 0 punte kry vir die antwoord. Jy moet skryf tan theta is m en dan sê jy tan theta is wow, minus 'n half. Ek het die gradiënt gekry, verniet. En dan tik ons shift tan minus 'n half of shift tan 'n half en dan convert jy hom. En dan kry jy theta is 153,43 grade. Kyk of almal dit kry. As jy dit nie kry nie, verduidelik dit geweer. Waar is jy nou hierso, Nienke? Oom. Ons juffrou het ons alles verduidelik, maar sy verduidelik jy baie goed nie. So, ons is nog baie de mekaar. Maar het jy al dit gedoen by die skool? In klasiehoek? So, sy het ons verduidelik waar het is, maar ons het nog geen oefening daar gedoen nie. Okay. Maar sy maak nie sin nie, soos dit wat my oom nou verduidelik maak sin, daai wat sy doen maak nie sin. Kan ek aangaan? Ek neem aan. Right, hier gaan ons. Ons gaan 'n bietjie speel met inklinasiehoek en kyk of jy alles mooi verstaan wat ek gedoen het. Daar's 'n lyn. Hierdie punt is A en hy is 6 en y. En hierdie punt hierso is B en hy is wat? Minus 2 en minus 3. So, net gou iets uitwerk vir jou. Kom ons sê, wat? Ok, dan gee ek hierdie hoek vir jou. Ek gaan hierdie hoek gee as 143,13 grade, daai hoek. Man, ek sê vir jou, los hy op. Skryf my y se waarde is daai hoek 143,13 grade is. Gou. Onthou om die formule neer te skryf, anders kry jy nie baie punte nie.
Jy het 'n minuut. Steek jou hand op as jy die antwoord het, sonder het af te skryf by my som. Mooi. Kom, Dewald, waar is jy? Het jy drie? Ja, Right, jy gaan ons, jy leer het. Ek gaan net skryf, inclinasie hoek is gelyk aan 180 minus 143,13. Hoekom? Want hier is die inclinasie hoek, daar gaan die boom rechts. Ok, wat is die antwoord? 180 minus 143,13. Wat? 36,87. Wow. So ek het daai hoek. So, hier is my formule. Tan theta is m. So tan van die inclinasiehoek 36,87 is m. M is die gradient. Well, dis y 1 minus y 2 op x 1 minus x 2. Wat is tan 36,87? Oh, damn. 0,75. Okay, of 'n 3 kwart, nee. Kijk, kom ons verstel, jy het 0,75 geskryf. 0,75 is 'n 3 kwart. En dit is y, die boonste y, daar is my eerste y, minus minus 3, op die x daar, minus minus 2. So ek het 'n 3 kwart, is gelyk aan y plus 3 op 8. Nou, dat is nog verskillende manier om dit te doen. Jy kan met 8 recht deurmaal as jy wil. Dan kan jy 0,75 met 8 ook gemaal het, kry 6 is gelyk aan y plus 3, en dan is 3 gelyk aan y. So dit is net 'n afleiding van wat jy gedoen het. Met ander woord, dit is net in reverse. Ek geef jou op 'n manier die inclinasiehoek, en dan moet jy 'n uitstaande punt kry. Laaste inclinasiehoek som, en dan gaan ons oor na ander goed toe. En hiervoor het jy 2,5 minute. Jy gaan die som moet afskryf. Daar is my y as, en daar is my x as. En dan lyk my som so. Hier is een punt, kom ons sê, r. En hy is minus 1 en minus 3. Dan is daar een punt, ek gaan som met daar en gee daar. Daar is 4. En hierdie punt is minus 6 en 3. Ek wil hierdie ook weet hierso. Theta. Kou. Ek gee jou 2,5 minute, net om die skets af te teken, en jy hoef die som te doen nie. Jy hoef net te dink wat jy gaan doen. Jy moet een methode kry. Wat is jou methode om hierdie som te doen? Ek soek hierdie hoekie by R. Mag oom vir oom hee, ons het theta uitwerk. Ja. Ok. Kom ons sê, die hoek is eindelijk SRP. Nee. Of theta. Hy is okay, nie, oom. Hy is nie een inclinasiehoek nie, nee. Sien julle dit? Wat as jy nou weet wat om te doen? Wel, dan drink jy jou koeldrank verder, of jou koffie. Dankie, dankie. Jy kan dit doen as jy wil, Dewald. So jy kan my antwoord double check, maar ek gaan dit ook doen. Ek gee jou te min tyd om die som fisies te doen. Ek gee jou genoeg tyd om te dink oor wat jy wil doen. Of kan doen.
Hoeveel methodes is daar? Jy kan meer as een methode. Hoeveel methodes is daar deel? Ek weet van twee wat ek kind of kan aandink. Ja, ek kan ook twee sien. Maar die tweede methode is kind of long, nou. Ja. Kijk. Right, steek net jou hand op, geef my indikasie as jy dink jy weet wat om te doen. Jy het dit. You've got it. Why? Okay. Right, kom ons kyk na die twee methodes. Die een methode is analities korrek, die ander een is nie verkeerd nie. Het gaan net die dalk op jou juffrou se memo wees nie. Hier is ons my methode. Ek gaan nou hierdie hoek probeer kry. Kom ons sê hy is alfa. Want hy is 'n inklinasiehoek. Daar. Bang. As ek hom het, dan het ek ook hierdie hoek, alfa. Want hulle is reg oor staan. Dan my tweede stap gaan wees om hierdie geel te kry, want hy is ook 'n inklinasiehoek. En ek gaan hom sommer rooi maak en hom beta noem. Ek kan hom enigiets noem. Daar is hy. Nee. As ek daai twee hoeke het, dan kan ek beta minus alfa doen om theta te kry by die hoeke van die driehoek. So dan het ek beta minus alfa is theta by die hoeke van die driehoek. Sien jy dit? Daai beta is die buitehoek van daai driehoekie waarmee ek aan die onderkant werk. Dis die buitehoek van hierdie pers driehoek. Oké, okay, goed. So dis metode 1. Hier gaat ons. Tan alfa is m. Wow, my m mag jy daar wees nie. Kom maar kom daar. En wat is haar gradient? So tan alfa is die verandering in y op die verandering in x. Right. Ek gaan net hierdie koördinaat skryf. Dit is 4 en 0. Dit maak net makliker vir my. So dis kom ons werk met die ondersteen is 1 en die boonsteen is 2. So dis min 3 minus 0 op min 1 min 4. Wat is daar antwoord? Is dit vraagies 1? Nee, dit is nie. Dit is 3 op 5. Ok. So shift dan. Kijk net of ek reg gewerk het. Ek het net gedink is reg. Boot ek 3, onderst ek, ja, min 5, min gedeel, min is 'n plus, en is 'n positieve gradient. So, alfa is 30,9637 grade. Ek skryf 4 decimales neer. Volgende stap is om die rooi hoek te kry. Dan beta is m. Dan beta is die verandering in y op die verandering in x. Dan beta is min 3, min 3 op min 1, min, min 6. So bo het ek min 6 en onder het ek 5, ne? Kus double check, het ek 'n negatieve gradient? Yes, het ek 'n negatieve waarde daar? Yes. Ek gaan nou daai intik en dan gaan ek die verskil met 180 grade moet doen. So kom ons kyk. Ek gaan Emma se manier vat. Ek gaan die minus intik en dan kry ek 50,19. Dis basies daai hoekie wat ek daar kry. 50,19. Ek kan hom gebruik as ek wil, maar ek het nou gesê ek gaan beta uitwerk, so nou beter ek beta uitwerk. En hy is 129,8055 grade. En dan, wat is die afleiding? Dit wil sê, wat? Theta is gelijk aan beta minus alfa. En dan het ek 129,8055 minus die 30,9637. Antwoord is oplief. Dus 81,15. Ek het 98,84. Die wat het sonder sy calculator gemaakt? Ja, ek mag ook een fout gemaakt hier daar. Het jy ook die 129,805 sonder calculator gekry?
Ek het in, oh nee, ek het om met 'n calculator gekry. Right. Maar ek het dan. Mooi. Maar ek dink ek het dit anders gedoen. Okay. Oom, ek het wat ek gedoen het, ek het soos die ander hoek, dis dalk waar ek soos opgemors het, ek het soos die ander hoek van daai B, het ek soos aan sy linkerkant die skerphoek uitgewerk, so het ek twee skerphoeke, en toe sê ek net soos 180 grade minus daai twee. Dit is reg. Nou, okay, dan weet ek nie wat ek gedoen het nie. Jy kon daai skerphoek gekry, want dan jy hier die skerphoek hier, ne? En ja. Alpha daar, en dan is het 130 ja. Minus die 2. Maar jy het iewers net 'n tik fout gemaak dan. Ok. Ja, is load shedding, om ek kan regtig sien eintlik wat hier aangaan nie. Ok. Right, skuif gou daai af. Ek gee jou 'n minuut om te skryf, en dan gee ek ook tyd om te dink oor presies watter ander metodes sou jy kon doen. Out of the box. Totaal out of the box thinking. Wat sal jy doen? Dis 'n langer metode, maar as jy nou regtig nie van inklinasiehoeke geweet het nie, wat die Joost sou jy aangevang het? En as jy daai metode kan raak sien, dan is jy cool, actually. Gee net vir my indikasie wanneer ek hierdie ding kan wipe. Wanneer jy klaar afgeskryf het, of steek jy hand op as jy klaar is. Kan ek gaan aangaan, Nienke? Mooi. Ok, kyk gou hierso. Kom ons kyk wie dit so gedoen het. Gaan ek gou ontsla raak van al die ekstra goed wat ek bygesit het. Wie het nog een methode? Ek het oom. Wat? Okay, nou dat ek daarna kyk, okay, so ek het, jy werk die lengtes van die twee goed uit. Ja, okay, RP is die lengte. Ja, en dan SR, en dan soos skuif jy dit half, en dan trek jy vir jou een driehoek of een ding. Oh nee, jy hoef het eerste, ja, dan kan jy net, oh nee, wacht, jy moet. Of jy kan al twee ander hoeke uitwerk, jy kan soos P en dan S ook uitwerk hier soos tan te gebruik, en dan kan jy die twee hoeke vat en kan jy tan gebruik en jy het die 90 graden hoek nie. Oh, ok. Maar wat maar van die kan... volgende? Wat van jy kry SP se lengte, jy kry RP se lengte, jy kry SR se lengte? Oh, en dan gebruik jy die sin reel. Kos reel. Oh, ok, sorry. En dan krijg je hoek dadelijk. Oké, okay, wat ik sê nou dadelijk, nadat jy drie lengtes uitgewerk het, ne? Jy kan ons die kosreel gebruik, as jy wat, jy het nie eens drie lengtes nodig, nie, jy het drie lengtes nodig. Jy kan die kosreel gebruik, as ek vir jou driehoek gee, met drie lengtes, en dan kan jy daai hoek kry daar. Dis precies wat jy kon gedoen, jy kan die kosreel gebruik, die kosinusreel. Kyk net mooi, as die vraag sê, gebruik slegs analytiese methodes, dan gaan hulle jou penaliseer vir terug. As dit niks sê nie, dan kon jy het gedoen het. Ok, cool. Ons moet nog so 1 of 2 goedjies doen, en dan is jy reg om al die graad L werk te doen. Kyk gou hierna. Ek het 'n lyn hierso. Ok, hier is my asestelsel. Nou trek ek sommer net 'n lyn daar. En hierdie punt hierso is B, en hy is 5 en hy, nee, kom ons sê, ons weet niks van hy. Kom ons sê, hy is x en hy. Dan het ek hier een middelpunt. Daai middelpunt is 2 en min 1. So het makkelijk. En dan het ek een koordinaat hier, so wat ek sê, a. En hy is min 4. Wat ek gesukkel maak? Ja, min 4 en... min 5. En dan sê hulle, M is die middelpunt van AB. Wat is B se koordinate? Daar is twee maniere om dit te doen. Wie kan dit sien?
Oom. Ja. Ons weer is daai ewes in die middel. So jy kan nie die verskil uitwerk en dan by plus of ja. Soos om x en y te kry. Jy kan dit doen met inspeksie. Inspeksie is een metode of translasie. Translasie lyk so. Kyk gou na hierdie translasie. Om van A na M te beweeg, het ek 6 eenhede regs gegaan, van min 4 na 2 toe. En ek het van min 5 na min 1 toe, 4 eenhede opgegaan. Dan doen ek dieselfde translasie weer. Ek gaan van die middelpunt af 6 eenhede soen toe, en ek gaan 4 eenhede op. So om van 2 af 6 regs te gaan, gaan my by 'n x-waarde van 8 uitbring. So B se x-waarde is 8. En om van min 1 na 4 op te beweeg, gaf my y waarde van 3 gee. En hierdie word inspeksie genoem. Akkom. Ja. Ek het daai my toets gedoen en die juffrou het dit op die ou einde reg gemerk, maar sy was soos eers gaan vra het en so. Maar as mens daai inspeksie gebruik soos in die eindeksamen, dit sal sorted wees of is dit 'n ja, probleem. Ja, kom ek sê vir jou, dis gewoonlik net 2 punte. So dit is nie 'n probleem. Ja. Want daar's net 'n punt. Daar is net 'n punt vir elke koördinaat. So dis nie voorstel om te probleem te hê. Maar dit kan 'n probleem raak sodra jy breuke is. Want dan raak dit 'n bietjie moeilik om te doen. So daar's ook 'n algebraïese manier, Roshay, wat jy kan doen. Kom ons kyk na 'n ander manier om dit te doen. En dis half 'n ek sê dis 'n beter manier, dis net 'n algebra manier om dit te doen. En dis so half werk beter as jy nou hierdie goed in breuke verander en raak die inspeksie moeilik. So ek gaan nou dit doen. Kom ons kyk gaan na hierdie vergelyking. Wat beteken dit? X1 plus X2 gedeeld deur 2. Wat is daai? Wat gee dit vir my? Kan jy daai is die middelpunt. Dis die middelpunt se X-waarde en die middelpunt se Y-waarde, né? So as ek nou net dit neerskryf, dan gee dit vir my die X-waarde in die middelpunt, né? Van die middelpunt. So eerst 1x plus die ander x gedeel deur 2 gee vir my die x-waarde in die middel. Dan vul ek net alles in. Die 1x-waarde is min 4, die x-waarde by B is x, gedeel deur 2 gee vir my die x-waarde in die middel. Nou, dan maal ek met 2 reg deur, kry ek min 4 plus x is 4, en dan is x 8. En dan doen ek dieselfde met die y-waarde. Die 1y plus die ander y gedeel deur 2 gee vir my die y-waarde in die middel. En doen ek exactly selfde. Die en y is min 4. Ach, sorry, min 5, ne? En die ander y is y. En as ek het hier 2 deel, kry ek die y waarde in die middel. So nou maal ek weer met 2 reg deur. Kry ek min 5 plus y is gelijk aan min 2. En dan is y 3. So nou is die koordinaat 8 en 3. So, daar is 'n groot verskil tussen hierdie die tyd wat die rooi en die blou ding gaan vat. Die blou som gaan baie langer vat. Die translasie wat jy doen met inspeksie is baie vinniger. Selfe hoeveel punte. Daar is net 'n voordeel aan die algebraïese metode. Nee, wat is die voordeel daar? Sien maar ek doen nou dit. Sien maar ek knak nou flipping weird. En ek sê, wat ek is weird, maar sê nou maar dit was 3 vijftes en min 'n agste. Nee. Nou raak het skielik moeilik om te sê, nou wat die joos het ek gedoen van minus 4 om by 3 vijftes uit te kom, nee. En wat het ek gedoen van minus 5 om by minus 'n agste uit te kom? Jy kan dit fisies doen op jou calculator, dan is dit net makkeliker om so 'n metode te gebruik. Om my waardes net in te pop. Sien julle? Is julle by? Verstaan jy wat ek probeer sê? As jy nou hierdie translasie doen, dan moet jy nou dink, oh shucks, ok, dis die verskil van minus 4 na 3 vijftes toe. En dan moet ek het my calculator gaan intik. Terwyl ek fisies net kan gaan en sê, ok, van, kom ons doen dit net op hierdie algebra metode. Vul net die waardes in en dit gaan baie makkeliker wees. So dat jy net ingevul en gesê, x plus x 2 gedeel deur 2 is die x-waarde in die middel. So die 1x is min 4, die ander x is x, ek weet nie wat dit is nie, gedeel deur 2 gee vir my 3 vijftes. En dan maal ek met 10 reg deur. Dan kry ek 5
gaan ek met minus 4 plus x maal, en die kant krijg ik 6. Dat ik min 20 plus 5x is gelijk aan 6. X is 26 op 5. En dat ik die cellen met die eigen doen. Oké. Okay. Ons het dit nodig, hierdie gedeelte nodig, als ons met vier hoeken wil werk. Parallelogramme en ruiten en goed, is wat jullie nou gaan doen. Oké, okay. Ons is klaar, ne? Het ons leessessie begin. Ja, oké. Okay. So as jy huiswerk by my ontvang het, oor grafieke, dan ignoreer jy dit, dan doen jy net eerst jou analytische werk, en dan moet ek moet een call maak of ons hierdie klas wil split in een gedeelte wat grafieke gaan doen en een gedeelte wat analytische meetkunde gaan doen. So wat ek gauw by jou wil uitvind, net die volgende. Vind net uit of jy nog hierdie kwartaal voor die examen beide funksies en analytische meetkunde gaan doen. Dan kom jy morgen terug naar my toe. En dan gaan ek daar vir jou aan een optie gee of aan een optie gee om klas te loop as jy nie analytisch doen nie. Oké, okay. Sal jy dit doen? Hierdie klas gaan waarschijnlijk analytisch bly. En dan sal ek nog een klas oopmaak, iewers net om jou te help, tot en met jy reg is om in te val by grafieke. Hallo? Dewald? Dat is reg, oom. Oom, ek het nou vir oom ons soos wiskunde en skyne datums gestuur, maar ek het vergeet ons nog een tutorial soos, ek weet nie wanneer nie, maar ek sal gaan kyk. En dan skryf ons oor trig en analytische meetkunde. Wat het tutorial? Wat bedoel jy met die tutorial? Die tutorial is gewoon... Oom, ek het die tutorial vir ons gestuur. Andy? Ons skryf die 17 juni. Dis is 50 punte en dis soos, ek weet nie, waarom is dit? Toets. Dis oor analytische meetkunde en terug en ja, terug. 15de? Is dit? Andy, ek weet jy het my aangestuur. Jy het my aangestuur. Ja, okay, ja, dis seker die 15de. Ja. Okay, goed. Onthou almal, kom net môre terug na my toe en sê ons gaan grafieke doen, maar nie analyties nie, of ons gaan analyties en grafieke doen, ne? En dan kan ek jou meer specifiek help. En dan Annemart, jy moet vir my sê wat jylle nog gaan doen, anders moet ons plan maak. Ok? Ok, oom. Right, lekker aand van allemaal. Oom. Ja, ek luister. Wat doen ons in die volgende analytische les? Vierhoeken. En as ons klaar met analytie. Ok, oom, want ons het soos daai goed gedoen van parallel en perpendicular en collinear. Ja. En ek kan dit nie doen om my lewe te red nie. Ok, dan moet jy my net help om collinear, parallele lijne en perpendicular lijne. Ja, oom, met hierdie werk. Ja, ok. Jy moet dit vir my help onthou, want ek gaan dit in my kop skiep, want volgens my is dit graad 10 staf. Maar ok, fair enough. Okay. Ek, oom, want ek het een paar lekker moeilike voorbeelde ook, wat ek vir oom kan stuur. Ok, maar stuur dit vir my voor volgende les. Ok. Alright. Ok, dankie oom. Bye, lekker.